Hier staan jy. Koffie raak koud in jou hande, die son. Is hier by die 352 hektaar wildplaas. Dit is baie naby, wel, 'n goeie maklike afstand vanaf Ellisras. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. Ek was al ten minste 500 wildplase, enigiets van dwaalboom, naboom en maastroom en alles tussenin. En druk like, deel hier weer met jou vriende. Ons gaan nou 'n bietjie na die huis kyk. Ek was eintlik al voorheen hier op die plaas gewees, seker so 4 jaar gelede. Die eienaar het hierdie grond deur my gekoop en nou wil hy weer verkoop. Waarom wil hy verkoop? Want hy het ander planne. Dis waarom. Maar hier stap ek nou die eerste keer in hierdie huis en ek wens jou 'n winsgewende dag. En die vorige keer toe ek hier was, was in September 2021. So wat julle nou gaan sien, is wat ek sien. Dit was nie geteel gewees. As jy 'n afspraak wil maak, stuur vir my 'n WhatsApp en dan kan jy verder kom kyk. Hier was 'n houtdeur gewees. Hier was 'n ou TV-kamer gewees. Die hele huis is geteel. Dit was net 'n betonvloer gewees. Hier's 'n groot stoep heeltemal rondom die huis, hier om hierdie gedeelte, en dan het jy tot daar en jy het hierdie uitsig op die veld en daar is die boorgat, daar's 'n boorgat, daar's een boorgat nog daar aan die ander kant in die nie ver van die huis af en die beste boorgat is seker so 100 meter van hier af, 150 meter. Kom oor die berge. Klein ding wat jy nog nie verstaan nie. Maar die wind fluister sagkens jou naam in die lug. Daar's iets wat wag vir jou. Hier staan jy op die rand van alles wat kom. Hier staan jy. Stap saam met my hierdie 352 hektaar naby Ellisras. Dit is 'n pragtige grond. Dit is knoppiesdorings. Dit is 'n goeie water. Hier's meer as genoeg wild en wat ook nog vir my interessant was, is hierdie huis is vreeslik, is mooi opgeknap. Ek was in 2021 die vorige keer hier. Hierdie vorige uit die eienaar het deur my gekoop en nou wil hy weer verkoop. En waarom wil hy verkoop? Want hy het ander planne. En so al wat jy hoef te weet, is hy het ander planne. Dis die rede waarom hy verkoop. Maar nou gaan ons na hierdie huis toe en ek is uit die veld geslaan. Alles hier wat ek nou sien, is pragtig. Dit is super netjies. Die instandhouding is in die boonste rakke. Kyk net hierdie huis. Voorheen toe ek in 2021 hier was, toe was hierdie kroeg nie hier gewees. Kyk hier, die vloere is heeltemal uitgeteel. Dit was 'n betonvloer gewees. En dan is daar, kyk, daar is die swembad. Ook die woonkamer uitstrek. Hier is die kombuis, daar's een van die kamers daar. Hier is Lisa. Ag nee, hier is die kombuis en hierdie stoep wat hier om is, dit gaan om die buite gaan om die hele buitekant van die huis. Hier staan jy met jou hart vol moed wat groei. Hier staan jy. Kom ons kyk 'n bietjie wat so 'n soort van plante groei is hier. Hierdie gedeelte waar ek nou loop, dit is 'n bietjie meer ruig as in die ander dele. Hier is 'n hierdie soort van kruisbessie, dwarsbessie, blou bessie, wat se naam, wat se bessie ook al. Hier seker sien jy is meer as genoeg voer, gras. Dis 'n grasboerdery. Die veld word baie goed bestuur. Hierdie hele plaas is onder goeie, fantastiese goeie bestuur. Ek het nog nie sekelbos gesien hier. So dis ook 'n goeie teken van die veldbestuur. Hier is hierdie tipies van hierdie plek is hierdie soort van hierdie hoë bome wat hier is. Hier is heel wat knoppiesdorings. Huis is 'n 5 slaapkamer en net die area waar die gebied waar hierdie plaas is, is bekend vir sy wild- en jagbedryf. Dis maar die hoofsaaklike dinge waarmee mense hulle, dit is een van die hoofbedrywe waar die mense hier woon. En wie is die bure? Die bure is permanente inwoners. Hulle het hulle grond deur my gekoop. En as jy meer wil weet oor hierdie grond, my naam is Gerrie Erasmus. WhatsApp my net asseblief met jou naam en met jou e-posadres en dis sê net 352 hektaar plaas as 'n met die onderwerp. Dan kan jy sien hierso, kan jy sien hoe die toestand van hierdie pad. Hier is die wildheining in 'n pragtige toestand. Die plaas lyk heeltyd so rondom met wildheining. Dit bestaan uit twee dele en daar's 'n pad, ja, daar is 'n openbare pad wat dit verdeel is, 271 hektaar ons aan die een kant en die huis is in die 271 hektaar deel en dan is daar die 80 hektaar aan die ander kant van die pad. Hier kom omtrent een voertuig per dag hier langs en is nie 'n toegangsroete na ongewenste elemente. Die eienaar woon nie, die verkoper woon nie self op die grond. Hy het grond op 'n ander plek en dis waarom hy wil verkoop so 50 km van hier, want hy wil nie sy hy dis heeltyd 'n geheen en weer ry met trekkers en arbeiders en mense wat vir hom werk. Dis waarom hy hier wil verkoop. Voetspore in die sand wys waar jy al geloop het. Elke tree verhaal van wie jy geword het. Wat 'n mens hier in hierdie bosveldgebied heelwat van sien, is hierdie termietheuwels. Mense noem dit ook 'n muurshoop. Maar sommige van hierdie bome, hierdie boom is eers seker een van die eerste kere dat ek 'n so termietheuwel sien met hierdie soort van boom. As jy hierdie boom herken, hierdie boomsoort herken, kan jy vir my sê hy het 'n bietjie van 'n brokkelrige bas. So dit is 'n sekere Combretum. My net nie kruisig as ek dink dis 'n harde kool. Miskien is dit 'n harde kool. Maar ja, hoe oud dink jy, skat jy, is hierdie termietheuwel? Terloops, druk like, deel hier video met jou vriende en druk op die subscribe knoppie. Dit is hierdie termietheuwel, wie weet, hy kan dalk 'n 100 jaar oud wees. En hy staan al hier van die dae van die Anglo-Boereoorlog staan hy al hier. So wie weet. As jy weet hoe oud so iets kan wees en hoe diep is hierdie termietheuwel onder. En die wind fluister sagkens jou naam in die lug. Daar's iets wat wag vir jou. Hier staan jy op die rand van alles wat kom. Hier staan jy met jou hart vol moed wat groei. Hier staan jy, hier agter. Hier is een van die jagskuilings, as jy hier lekker omtrent so in die middel van die plaas, van die grond, en daar is die waterpunt. Ek het nou net toe ek hier wandel, toe was hier 'n paar was hier 'n blou wildebeeste en ek het drie rooibokke gesien, maar hulle het op die vlug geslaan. So hier seker 'n paar in die laaste paar dae bietjie op hulle bietjie biltong van hulle het 'n bietjie biltong geword. So ek gaan nou 'n bietjie verder ry daar na die huis toe en met die drone vlieg en Kyk, dit vorentoe loop. Oh, die pad voor jou voete wag dat jy dit neem. Hier staan jy op die rand van alles wat kom. Hier staan jy met jou hart vol moed wat groei. Hier staan jy. Hier staan jy. Hierdie is die grond is heeltemal ten volle met wildheining aan alle kante. Hier, soos jy kan sien, hier is hierdie enorme hoë bome hier. Dit is 'n boomryke plaas. Hier is 'n grasboerdery, so hier's baie gras. Ek het nou net 'n paar blou wildebeeste gesien. Ons het kudu's gesien. Hier is meer as genoeg water. Die plaas is seker het 'n goeie adres, goeie bure. Dit is 'n reënvalgebied, is seker omtrent seker so 380 tot 420 mm per jaar. Hier is Eskom krag, hier is 'n vyf slaapkamer huis en wat soort van bome is hier? Jy het al hierdie soort van, hier's blare vir voer vir blaarvreters, vir grasvreters. Jy het kruisbessie, dwarsbessie en allerlei soort van bessies en knoppiesdorings en die wildheining is in 'n uitmuntende toestand. As jy hoef nie die hele video te kyk, as jy verkies om foto's te kyk, stuur dit vir my 'n WhatsApp. In elk geval, stuur vir my 'n WhatsApp, dan stuur ek vir jou die foto's van die plek, van hierdie eiendom en ek was al die eerste keer toe ek voorheen op hierdie grond was, was in was 'n hele paar jaar gelede, was vorige keer was in 2021 en ek wens jou 'n winsgewende dag.